Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dink gou by jouself. Wat as jy vandag die presiese aantal dae geweet het wat jy oor het om te lewe? As jy geweet het dat jy presies 1000 dae oor het, of miskien 100. Hoe sou dit die manier verander hoe jy vandag leef? Dink jy sou nog steeds bekommerd gewees het oor wat daardie persoon gister van jou gesê het? Dink jy sou vinniger mense vergewe het, sodat jy nie in die dae wat jy oor het met bitterheid rondloop nie? Dink jy sou meer gereeld vir jou geliefdes sê hoeveel jy hulle waardeer en dalk nie jou energie mors op die mense wat jou nie goed behandel nie? Dink jy sou die dinge doen wat jy nog altyd bang was om te doen? Dink jy sou die klein dingetjies van die lewe meer geniet? Dink jy sou jou foon neersit en meer opkyk? Dink jy sou soveel goed as moontlik probeer doen met die tyd wat jy oor het? Besef jy vandag hoe kort die lewe regtig is? Jakobus sê in Jakobus 4 vers 14, want hoe danig is die lewe? Dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. Tog dink ek, jy sal met my saamstem dat ons dikwels nie leef asof die lewe kort is nie. Dit is amper asof ons gedagtes ons probeer flous om te dink dat ons altyd hier sal wees. Ons koester nie altyd die dae wat aan ons gegee is nie. Maar ek wonder of dit anders sou wees as ons geweet het hoeveel dae ons oor het. Dis nie altyd maklik om so daaraan te dink nie, maar soms is dit 'n goeie herinnering dat ons besig is om te stres en te fokus op die verkeerde dinge. Die lewe is kort en soms is dit moeilik. Maar ek en jy kan kies om te begin fokus op die dinge wat werklik saak maak. Ons kan begin om ons lewens vir iets te laat tel en op die einde van die dag 'n nalatenskap in die wêreld agterlos. En ons hoef nie te weet hoeveel dae ons oor het om dit te kan doen nie. Ons kan dit vandag begin doen. Deur minder te fokus op dit wat tydelik is en meer te fokus op die dinge wat regtig saak maak. Here, help my om my aandag te vestig op dit wat werklik saak maak. Bewaar my gedagtes teen enige iets wat my moontlik kan aflei van die doel wat U vir my het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.